11 November. Ons vorder geestelik. Vermoëns neem toe na mate geestelikheid toeneem. En hierdie vier jong seuns, God het aan hulle wetenskap en verstand in allerhande geskrifte en wysheid gegee. Ook het Daniël verstand gehad van allerhande gesigte en drome. Daniël 1 vers 17. Die onkunde van vele is opsetlik en onverskoonbaar. Sommige jong mense maak nie van hulle geleenthede gebruik nie. Hulle sou graag akkuraat wou lees en skryf, maar uitmuntendheid kos harde werk en hulle wil die prys nie betaal nie. Hulle herinner my aan 'n jongeling wie se vader hom skool toe gestuur het en aan hom elke voorreg gegee het om 'n goeie geleerdheid op te doen. Maar hy het sy studies verwaarloos en gesê dat sy vader in staat was om hom 'n goeie geleerdheid te gee en dat hy sy verstand nie daarmee sou moeg maak nie. U sal almal tegelyk verklaar dat hy onkundig sou bly, want daar is geen koninklike weg tot geleerdheid nie. Maar om 'n gesonde godsdienstige lewe te begeer sonder ernstige, selfverlonende inspanning, sal net so nutteloos wees. Om te sug oor u onkunde aangaande goddelike dinge sal u nooit wys maak tot saligheid nie. Daar is 10.000 trane en versigtings hemelwaarts wat nooit een glimlag van goedkeuring van Jesus sal kry nie. Moenie dink dat die Christelike lewe vanself tot u sal kom nie. As u u besluit geneem het om iets te doen waarop u u ten doel gestel het, dan gee u nie weens moeilikhede op nie, maar u probeer oor en oor. Daniël en sy drie metgeselle was ewewigtig, omdat hulle hulle aan die Heilige Gees onderwerp het. Hierdie jongmanne het aan God al die eer gegee vir hulle wêreldlike, wetenskaplike en godsdienstige begaafdhede. Hulle geleerdheid het nie per gelukskoot gekom nie. Hulle het kennis verwerf deur 'n getroue aanwending van hulle kragte. En God het wysheid en verstand gegee. Net soos die geval van Daniël, groei die verstandelike vermoëns presies met verhouding tot die geestelike karakter. Die Here sal met almal saamwerk wat ernstig daarna strewe om getrou in sy diens te wees, net soos hy met Daniël en sy drie metgeselle saamgewerk het.